Goeiemôre almal. Baie welkom. Ons gaan vanmôre sommer vooraf so 'n bietjie saam met die orrel sing. Ons begin met lied 571. Julle kan net so bly sit terwyl ons saam sing. Die 224, ons gaan dit 2 keer sing, kom prys om alle nasies. Kom
Lied 155, verhef ons harte tot U Heer. Mag dit regtig vanmôre elkeen van ons 'n gebed wees, vriende, as ons hier saam is. Ja, dat ons harte op God gerig is, dat ons oë en ons gedagtes op Hom gerig is. Kom ons sing dit lekker saam, Lied 155. Slag gesing. Dit is net bietjie vars kom in almal van ons se geheue is, né? Anders vergeet ons dit so met die verloop van tyd. Ja, ek het gesê welkom, weet aan almal. Ek hoop regtig dat jy 'n wonderlike dag het en dat jy ook 'n stuk opgewondenheid beleef om vanmôre so saam te wees, ook so saam met die gesin van die Here, die huisgesin van God. Ek het laasweek vergeet, hy was laasweek al hier. Maar ek het vergeet om vir Jordaan te sê welkom. Hy kan nou net Duits praat. Verstaan jy nog effe Afrikaans? Jordaan was nou 6 weke, 7 weke in Duitsland gewees, uitruilstudent gewees. En hy is hier so van die middel van Januarie af weer terug. Ek het laas Sondag vergeet om te sê welkom. Ons is baie bly dat jy terug is. Ek hoop jy dit geniet. En dan is my eie persoonlike kind ook terug. Van Nederland af, praat maar stadig Afrikaans asseblief, dan verstaan sy nog. Ja, en dan is vir almal van julle, baie welkom, so ook vanmôre hier saam. Wat die aankondigings betref, vriende, net vinnig 'n klompie dinge. Ons het na kerk, vanoggend, as ons hier klaar is, gaan ons uit Wawel Park toe, vir ons gemeentepiknik. Almal is welkom, jy hoef nie te bespreek, of gebespreek het nie, jy hoef nie jou naam op te gesit het ergens nie, ons gaan almal saam lekker kuier, almal kan by die kerkkantoor net na die tyd, daar's 'n kaartjie per voertuig, wat jy kan kry, dit gaan jou gratis toegang tot Wawel Park gee, jy gaan eenvoudig in en jy sal sien, as jy binne kan kom, het hulle vir ons 'n area afgebaken, afgespan, waar ons kan wees, daar's reeds braaiers en alles reg daar. Wat vat jy saam? Jy vat jou eie vleisie en bykosse, jou eie kampstoel of kombers, jou eie eetgerei, alles wat jy nodig het vir die dag. Soos wat jy sal gaan piknik hou. En hulle het regtig baie moeite gedoen die week om die pad reg te maak. Die pad is in 'n goeie toestand. So ek hoop regtig ons kan almal lekker gaan saam kuier na die tyd, ook vanmôre daarso. Onthou asseblief om 'n kaartjie by Susan te kry na die tyd. Dan die week se program sien julle daar. Ons begin hierdie week met ons Bybelstudies. Woensdag 10:00 die oggend in die teekamer en dan 6:00 die aand by die pastorie. En ek wil regtig vra, selfs al was jy nou nog nie lid van, of het jy nie ingeskakel, is nie lid nie, ons is nie lede van 'n Bybelstudie nie. As jy nou nog nie ingeskakel het nie, kom net. By die oggend Bybelstudie is ons besig met Matteus. Ons gesels so 'n bietjie oor Matteus en by die aand Bybelstudie oor die Psalms.
So kom skakel net in, kom net. Daar by my, of hierso stop jy maar net hier voor, ons doen dit in die teekamer, en daar by my gaan staan jy voor die groot hek en jy druk die toeter. As die buurman begin skree, dan maak ek die hek oop. Dis maklik. So, en dan kuier ons lekker saam, en ons doen saam Bybelstudie. En ons bid 'n bietjie saam. Die week, of die kwartaalse datums, sien julle daar, ek gaan nie veel daaroor sê nou nie. Daar's gehoortoetse die 23ste Februarie, as jy weet van iemand in die dorp wat sou kon nut vind by gehoortoetse, ek het 'n paar mense wat ek dink ek sal stuur, dan kan jy 'n afspraak vir hulle maak by die ouer huis self, by hy simfonie, jy skakel net een van simfonie se nommers, en jy sê, die persoon wil kom vir gehoortoetse, en hulle sit hulle op 'n lys, en ek vermoed hulle sal vir jou tyd gee, wat hulle daar moet wees. Kyk maar daar, ons kontak met die sendelinge is altyd vir ons belangrik. Ek gaan nou nie vanmôre vreeslik daarop uitbrei nie, maar asseblief, kom ons dink regtig, jy sien die e-posse daar, e-posadresse, maak net kontak. Sê sommer net goeiemôre, ons dink aan julle, ons bid vir julle. Dit het vanoggend in ons erediens gebeur, of wat ook al. Deel sommer net iets. En op die manier ondersteun ons dan ook vir hulle. Verjaarsdag, vandag verjaar Pedro Roe, Johan Roe se seentjie. Ons wil vir hom sê baie geluk, en dan die week se mense almal daar, baie geluk aan elkeen van julle. Musikus, Annette Barnard, is by simfonie. Kom ons dink aan Annette en aan Henny. Annette is maar swak. Oom Theo Bosch was nou lank in die hospitaal, hy is die week ook ontslaan, so ook tannie Hermine Hamman, Natalia se ma, hulle is albei terug by die ouer huis. Kom ons dink asseblief aan hulle. Nelly is nog besig met haar pad met die kankerbehandeling, die chemo en die bestraling is nou klaar, maar sy moet nou nog gaan vir die operasie, en dit is maar 'n bietjie van 'n ruk en 'n stotery met die staatse stelsel, kom ons dink aan haar. Dan die Linda Grobler, gaan die week in vir 'n operasie waarin hulle spiere moet heg, ek dink aan haar skouer. En dan Rita Snyman het 'n geveg met haar agterdeur aangeknoop en derde gekom. Sy het, lyk my, haar arm en haar been baie seer gemaak, so, ek weet nie, ek sien die kinders is môre almal hier, hulle kom bid waarskynlik vir genade. So, maar ek is bly dat jy julle in die kerk gebring, so, terg sommer net hoor, trek sommer net julle siele uit, sê asseblief sterkte daar. En dan het Nonnie Kutsie nou vir my kom sê, sy het ouma grootjie geword, dis nou die 18de een, kleinkind en agterkleinkind, so baie geluk daarmee, hoor. Ja, die res van die goed moet jy maar asseblief kyk, agterop sal julle sien is die aankondiging oor die billetjie rugbydag, die 11de Maart, nou kom ek net vinnig, sommer net so kortliks, dis nie meer ons dag wat ons aanbied nie, die skool doen dit, dis die skoolse dag nou, maar ons het 'n stalletjie, ons het 'n kosstalletjie daar, 'n braaivleisstalletjie, en ons het regtig almal van julle nodig om ons te kom help. Daar's verskillende plekke wat jy kan werk op die dag, ons is op soek na braaiers, ons is op soek na mense wat kan kaartjies verkoop, ons is op soek na mense wat die bediening kan doen, en die gedagte is eintlik dat ons moet daar so wees so 7:30 af tot so 1:30 toe, en ons wil so 2 of 3 spanne minstens vir die dag volmaak, dat almal daarom nou nie die heel dag daar hoef te staan nie. So asseblief, skakel vir Susan by die kerkkantoor, gee sommer nou vanmôre na dit jou naam by haar op, of skakel haar deur die week en sê, hoor ek is beskikbaar, dat ons julle kan indeel, en dan kan ons almal lekker saam werk, maar ons dan hoef nie net 'n paar mense die hele dag te werk nie, asseblief. En dan is ons op soek na 15 skape, as jy kan help met 'n skaap, asseblief praat ook so gou as moontlik met Susan. Ek hoop ek het nou alles gesê. Ek hoop so. Dan, vriende, ek het nou net vir almal welkom gesê, maar ek wil graag vanmôre vir Adelina en Cielo aan u bekendstel. Adelina, you can come forward. Adelina is die maatskaplike werker by NG Gesinsorg. Soos ons maar praat, by die KMD kantoor. En sy gaan sommer vanmôre, you can come up. Sy gaan sommer vanmôre net so 'n bietjie met ons kom gesels oor hulle werk en waar ons dalk kan betrokke raak, die van ons wat hier is. And we really want to welcome you. You are very, very welcome with us, and we are looking forward to what
will be sharing with us today. Okay. Good morning, everyone. Okay. Good morning, everyone. As Dominic has indicated, my name is Adelina Ntsielo. I'm a social worker at Engo Family Care. I believe some of you know me. But luckily today, I am not here to remove any child or anything like that. I'm just here to share with you basically what our office, the services that we render, and to make a request at the end of it. So I hope you'll be willing to assist, as I've experienced many of you to be. Like I said, I am from Engo, and we are a child protection organization, meaning every child in our community is basically our responsibility. Not only my responsibility, but all of us. Okay, thank you. The services that we render as an organization, we render prevention services, pre-statutory services, and statutory services. The prevention services entail the organization coming into the community to make awarenesses regarding child abuse, child neglect, just basically to conscientize people regarding the different types of abuse that our kids unfortunately undergo in our own hands as adults. Then we get pre-statutory services where we help the parents to enhance their parenting skills so that we don't get to involve the courts. Lastly, we get the statutory services. Unfortunately, that's where everything now is a mess. The kids have to be removed, and we found an alternative placement for them. Prevention services, as I've said, it's too far. We do campaigns in schools, in crèches, and we do door-to-door. We also do information sessions where we teach the community, basically the parents, on how to best protect the children. This is what happens if people are not aware of what they are supposed to do to take care of their kids. Kids are injured physically by their own parents, by their own caregivers, by their own guardians. This is what we end up with. Then you get emotional or psychological abuse. Kids are often scolded by the parents. You are ugly, you're bad, you don't smell good. All those negative things, they stay in the mind of the child. At the end of the day, they create hatred, sometimes to a point of self-hatred for the child. Then we get the worst one, which is sexual abuse. As we all know, the perpetrator will, in most cases, be somebody very well known to the child. The parent, the grandparents, the uncles, the teachers. And then we get general forms of child abuse. Often the school will complain that a particular child has been to school several times with lice on the head. That is the extreme form of lack of hygiene. We don't provide food for kids, to kids because we use the money to buy alcohol and drugs. We leave children unattended. They end up burning themselves. Some kids do not attend school, although they are of the age going school. They're supposed to be in school because they're at that age or at that level where they're supposed to be attending school. But because of our ignorance or lack of care, if I can put it, we end up not enrolling the children to the school. Some of them, the parents drink so much, like every weekend, sometimes daily, and the kids are exposed in those environments. The school will be having challenges with the child. Let's say, for example, regarding hygiene. You get an invitation as a parent to come to have a discussion regarding how to best address the matter or how the school can best assist you as a parent
to ensure that your child come to school well prepared, neat and all that. But unfortunately, some parents don't even respond to the calls by the school. That is basically neglecting your own child. And you know, it's not nice because when kids go to school, I always say kids are very cruel. Cruel in the sense that they say what they think immediately without really thinking about how you're going to feel. They even do that to themselves, between themselves as kids. Now you can imagine a child being picked on because she's got lice on her hair. What is supposed to be her white shirt is somehow gray because the mother didn't wash it. Then we do pre-statutory services. That is where we try to help parents with parenting skills. I believe as a parent, we are not born with it, but once you become a parent, it becomes in you to say, this is what I need to do to make sure that my child grows up in a safe and loving environment. But some of the parents, unfortunately, don't get to that point. So we try to assist the family before the social worker can come in. And unfortunately, if all that fails, that's where I come in. And in most cases, it's never a really nice situation because I have to remove this child from the environment that she or he knows as a home or as a family to a very unfamiliar environment. It's not nice for the kid. The child will either be taken to temporary safe care with an unknown parent, or we put them in foster care with either a relative or a non-relative, or we put them in children's home. We even get to a point where children are put in School of Industries, the most well-known one being Jimmy Rose. Those will be kids who are in conflict with the law or who have the potential to be if intervention is not implemented. I'm quickly going to explain how the process of removing a child takes place. Let's make an example of a child that is being physically abused by the father within the house. A neighbor reports that Mr. So-and-so is constantly abusing the child physically. There's always this loud noise. The school indicates that the child comes to school with marks on the body and all that. I cannot say I'm going to do an investigation to make sure that those allegations are true. Once a report like that, including sexual abuse, once a report like that, we receive it at the office, immediately I go and remove the child. Sometimes it's not even at home. You are at work, the school indicates that this is what is happening, or a neighbor indicates that this is what happened this morning. Immediately, I go to the school to inform the principal or the class educator that after the school is out, I'm going to take this child to a place of safety. That happens immediately without court order, without anything. The main thing being we have to make sure that that child is safe immediately. But it's unfortunate that the child has to be safe from you, the person who's supposed to be protecting the child. After I take the child in that way, we call it a Form 36. That is removing a child from the parents or the guardian's care without an order. Then I will put the child in a temporary safe care. If luckily we have somebody within the relative who's willing to take the child, I will go and place that child maybe with an uncle or with the aunt or with the grandparents, but not inside his own house, because clearly that is where the risk is. Within 24 or 48 hours, then I will write to court to say I removed child so-and-so because of 1, 2, 3. Then the child will, the court will grant me a temporary order to say this child can stay with the uncle or with the grandparents while investigation into the circumstances is taking place. After 3 months, then I will write to the court to say, yes, I have investigated, these are my findings. I find the parents to be unsuitable because of 1, 2, 3. Then I'll make recommendations to say, this child must stay where he is now with the grandparents or with the aunt or whoever. But if, again, the grandparents are not there, the aunt is a drunkard,
all the other measures to place the child within the relatives fail. Unfortunately, I have to put that child in a children's home. Whether in a children's home or with the grandparents, that order will last for 2 years, and then after 2 years, we do a review. Now, like I say, this is where you come in. You come in because we need temporary safe care parents, we need foster care parents, we need holiday parents, and volunteers. Let me just explain. The temporary safe care parents are the parents that I will utilize when I remove the child immediately without the court order, as I explained before. I have this child who needs a safe environment. I don't know what to do with this child. But when I go through our database, I realize that Mr. Cronje is there as a temporary safe care parent, and then I will call to say, I have this situation, can you help? That child will be with him until the 3 months on investigations is done, and then we can decide whether the child is going to stay with him if he is willing to be the foster parent to the child. Then the child will be with him until the 2-year period lapse. If within that 2-year period the parent's situation improves, then the child will be put back with the parents. If unfortunately it does not improve, that child gets to stay where he is in the foster care until the age of 18. That will be both the temporary and the foster care parents process. The holiday parents, children at the children's home or in Jimmy Rose, normally during school holidays, some of them don't have anywhere to go. They don't have parents, the relatives are not there to take care of them. And it's very unfortunate that you find that it is December time, all the kids or most kids, the relatives come to take them to visit, but to get those few kids who are there, and they have to spend their holidays there because there's no one willing to take them in. That's where we request that anyone who's willing to either be a holiday parent for a child in the children's home, or a holiday or a weekend parent for a child in Jimmy Rose and both the children's home, can you please come forward and we try to assist the children. Then we also have a need for volunteers. The volunteers normally we utilize when you go to schools or to the churches, wherever there is a large gathering of people, to help educate the kids with regards to substance abuse. The usage of drugs and alcohol in Viljoenskroon is very huge. It's a small town, but the things that we encounter daily, sometimes you sit and you think, I'm in a little Cape Flat. Because the way people utilize substance and alcohol, generally it's scary. So we need to teach our children regarding the dangers of substance from the very young age. You get people who have been to rehab, people who can testify to say, this is the path I went through. Please do 1, 2, 3 to make sure that you avoid falling into the same traps that happened to me. So that's where we need volunteers. We also need volunteers. It's no use for somebody to go to rehab and come back to the same environment, having no employment, having nothing to do. At the end of the day, they relapse. So if we have people who are willing, especially the farmers, if you are willing to have somebody that you can teach how to farm, just so that we make sure that that person does not relapse into the substance system again, that will be very helpful. It can be farming, it can be carpentry, anything that they can do with their own 2 hands to make sure that their time is utilized correctly will assist. That is basically what we do as ENGO. But before any parent can have a child placed in their care, then we have to do screening. We have to make sure that we place this child with the relevant people. We have now what they call the Child Protection Register, that every person who has offended sexually against the child, your name gets to be put in that register. So once you come forward to say, I want to be a foster parent, I want to be a temporary safe care parent, I want to be a holiday parent, or I want to be a volunteer, before we can put you in our system, then it means we have to screen you against the CPR, the Child Protection Register.
We put your details into the computer, and then it will say if you have a record against a child, assaulting a child, sexual abuse in particular. Then your name will say it is there. But once your name is there, then it means we cannot work with you. This I have explained is a process of foster care where a child is removed and then placed in temporary safe care with the parent. After 3 months, the child is placed in foster care. If the situation of the parents did not improve, the child unfortunately will get to stay in the system until that child is 18 years old. But like I said, if the situation with the parents improve satisfactorily so, then the child will be put back into the parents' care. Some people will come to the office to say, I need a foster child, but can you get me a girl, 6 years old or 3 years old? I don't want a teenager. Unfortunately, that is not what foster care is. You don't get to come to the office to start picking what type of a child you want. When I have a need, I will say, I have this need, can you assist? So whenever you come forward to say, I want to be a foster parent, please be prepared to work with any child that I have a request to be placed in the care, regardless of age. Culturally, I know it can be difficult to have a child of another race in your care. Hence, we have, for instance, black parents who are foster parents. But let me put it this way, in your own community, you don't get to really say, I don't want this child, I want this particular child. That is not what foster care is. The holiday parents, as I explained, that's where the kids who don't have place to go during the holidays or during the weekends, then the parents come in to say, can I have that child at least from Friday after school until Sunday? Then the child at least still get to maintain that sense of belonging within the family setup. As I indicated also with volunteers, it helps to have volunteers because we don't want people sitting around doing nothing when they end up doing drugs. I hope parents will be willing to make a difference because without your help, the office cannot exist. We really cannot do anything as the social workers, as the organization, if you are not coming forward to say, yes, we are willing to help. I'm open to questions if there are any. If there are no questions, it means everything that I've explained is quite clear. Thank you. Thank you so much. I've got forms here with me for those who are willing to be either temporary safe care parents, foster parents, holiday parents, volunteers. I'm going to leave them with the Domini and then you can fill them up, give it to them, and then we'll contact you for screening. Thank you so much. Thank you, Arlina. We are thankful that you were here today. En julle het nou gehoor, as julle op enige manier wil betrokke raak, daar is vormpies waar jy net kan merk wie jy is en op watter manier jy graag wil betrokke raak by die kantoor. Weet, as 'n vrywilliger, as 'n plek waar kinders veilig gehou kan word, as 'n weet op enige van daai wat sy genoem het, kom net na die tyd sommer hier vorentoe, kom haal die vormpie of dan kan dit die loop van die week by Susan ook afval. Ek wil regtig vir julle sê, dit gaan goed met die gesinsorgkantoor in Viljoenskroon. Weet, dit is regtig, Arlina werk baie hard en daar's 'n geweldige verandering weet, by 'n klomp wat 'n klomp situasies aanbetref. So ek kan met groot vrymoedigheid sê julle kan deel word van hulle werksaamhede daarso.
Annilda, jy en Morne Geyser moet kop hou, want ek gaan nou die liturgie heeltemal verander, hoor. Ok, Annilda, jy kan so lank blaai na jeugsaam bundel 2 toe. Dis die volgende wat ons gaan sing. Vriende, kom ons sit net so, dan raak ons stil. Here, so sal ek kom met my stukkie lof, met my bietjie bid, met my sinne van stof, wil ek voor U kom sit met vandag se leef en môre se dood, met my regheid en my skeef, met my honger en my brood. So sal ek kom, as ek kom om te juig, dankbaar en dom, sal ek nederig voor U kom buig. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir jou van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here. Kom ons staan op en dan sing ons heerlik saam. Ons gaan jeugsaam bundel lied 2 sing. Ou lied wat ons baie lanklaas gesing het, waarvan ek eintlik baie lief is. Ek is bly en dan daarna lied 188 kom dank nou almal God. Ons gaan dit so in beurtsang sing. Volg maar op die bord, wanneer sing die mans en wanneer sing die dames. Ons tema vir vandag is die geheim om regtig gelukkig te wees. En kom ons loof die Here sommer net vir die voorreg wat ons as sy kinders het om bly te kan wees, om gelukkig te kan wees. Ek is bly, ek verbly my in die Heer. Hy het my 'n nuwe kleed gegee. Hy het my verlos. Hy het my verlos. Ek is bly, soos 'n bruidegom en bruid. Ek is bly, Jesus is my blydskap. Jesus is my blydskap. Jesus is my blydskap. Ek is bly, ek is bly, ek verbly my in die Heer. Hy het my 'n nuwe kleed gegee. Hy het my verlos. Hy het my verlos. Ek is bly, soos 'n bruidegom en bruid. Ek is bly. Kom dank nou almal God, met hart en mond en hande. Loof hom wat wonders doen, tot in die verre lande. Van vroeg van kindsbeen af, het hy ons trouw bewaard, en tot vandag toe nog gezien en gespaard. O God, so ryk en goed, die ons so lang ons lewe, altyd 'n blye hart, as dit die wil is vrede. Laat die genade ons bevat.
Al die kinders, al die voorskoolse kinders, tot so by graad, ja, al die voorskoolse kinders, en die graad 1's en 2's. Hardloop gou na my toe. Right, ek dink julle is min genoeg, die graad 3's gaan ook kom. Wie is nou die blyste, die graad 3's of die papas en mamas? Daar sê, julle gaan saam met Tannie Sanel en Tannie Adrie. Right. Wel, nou, hulle is baie, hulle sal die agteruit sort. Goed, vriende, julle kan saam met my blaai na Filippense hoofstuk 4. Filippense hoofstuk 4. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, as ons vanmôre hier is en ons u woord oopmaak, dan weet ons dat dit nie net woorde op papier is nie, maar dat dit regtig u hart is, dat dit lewend is, dat dit nie dooie woorde is nie, maar dat dit 'n lewende getuienis is van wie u is en wat u vir ons wil leer, en daarom kom bid ons vandag vir oop harte, harte wat op u gerig is, soos wat ons net nou gesing het, vir gedagtes wat tot rus kom en gereed is om u wil en u woord te ontvang. In Jesus se naam. Amen. Filippense 4 en ek gaan daarvan vers 2 af saam lees. Ek vermaan Euodia en ek vermaan vir Sintige om in die Here eensgesind te wees. Ja, ek vra jou ook, getroue medewerker, help hierdie vroue. Hulle het saam met my vir die saak van die evangelie gestry, ook saam met Clemens en my ander medewerkers, wie se name in die boekrol van die lewe staan. Verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, die Here is naby. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand, alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. Verder broers, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat lof verdien. Ja, watter deeg of watter prysenswaardige saak daar ook mag wees, rig julle gedagtes daarop. Wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, hou aan om dit te doen. En die God van vrede sal met julle wees. Vriende, dit gebeur nogal van tyd tot tyd dat 'n mens met iemand gesels, weet, oor hulle verhouding met die Here, en veral as 'n mens met jong mense hier op 'n sekere fase van hulle lewe praat, en jy praat met hulle oor om erns te maak met hulle verhouding met die Here, dan kry jy so half en half die gedagte dat hulle vir jou wil sê, ja, gee my net kans, ek wil net eers die lewe geniet. Ek wil net eers die lewe geniet, en dan op 'n stadium sal hierdie goede ook in plek val. En as kerk beleef ons dit ook dikwels. Weet dat ons praat baie met mekaar dat kinders so half so swaalkies wegraak, daar het hulle belydenis van geloof afgelê het, en dan sê ons altyd ons kry hulle terug, hopelik hierby as hulle wil trou of as hulle wil doop. Maar dit is nie veronderstel om so te wees nie. Die Here wil ons deel maak van sy liggaam, maak nie saak van my ouderdom nie, en maak nie saak van wie ek is en waar ek is nie. Is dit dan God, is dit dan so, dat God hierdie groot pretbederwer is? En dat wanneer ek my lewe aan hom oorgee, en wanneer hy in beheer kom van my lewe, dat ek op 'n manier klaar is met 'n lewe wat lekker kan wees, wat vol vreugde kan wees? Dis natuurlik nie so nie. God wil geen glimlag van ons gesig afvee nie. Ja, God weet wel dat die glimlagte wat die wêreld baie keer op ons gesigte sit, maar van korte duur is. En dat dit in elk geval net 'n troos is, weet, waar agter daar eintlik 'n stuk hartseer en swaar kry verdoesel staan. Die laaste ding wat die Here met ons wil doen, is dat hy vreugde uit ons lewe uit wil wegvat.
Inteendeel, op so baie plekke sê die Here in soveel woorde, wees bly. Ons het dit nou vanmôre. Ek herhaal, sê Paulus, verbly julle in die Here, wees bly in die Here. Wanneer die Here deel raak van my lewe en wanneer ek besef hoe nodig ek die Here het, dan sit dit juis 'n glimlag op my gesig. Dan vervul dit my lewe op so 'n manier dat ek dat ek met 'n stuk blydskap kan lewe, 'n stuk vreugde kan lewe. So die hele week van gebed daaroor gepraat, die vreugde wat ek en jy het wanneer ons besef wat God vir ons, in ons en deur ons doen. Die feit dat God deel word van my lewe bring 'n stuk vreugde. En op 'n stadium in die loop van die week van gebed het ons Johannes 15 gelees en daar sê Jesus in vers 11, weet dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Wat sê hy? Dit begin, die vers 11 begin, dit sê ek vir julle. As julle dit doen met ander woorde, dan sal my blydskap in julle wees en julle blydskap volkome wees. Wat is dit dan? Daai dit. Wat is dit? Julle moet my opdragte uitvoer. Julle moet in my liefde bly. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Kan ek vanmôre kortliks met jou deel wat die geheim is om regtig gelukkig te wees in hierdie lewe? Dit is eintlik net 3 punte wat ek kortliks net gaan noem. Die eerste punt of eerste stap om regtig gelukkig te wees in hierdie lewe is om te besef dat jy baie, baie uniek is. Net soos wat daar geen vingerafdruk is wat soos joune lyk en geen DNA-string is wat soos joune aan mekaar gesit is nie. So het die Here vir jou spesiaal en uniek gemaak. Elkeen van julle wat vanmôre hier sit. Jy is uniek en spesiaal. So het ons 'n paar keer in die loop van die week van gebed vir mekaar gesê, het elkeen van ons unieke gawes, unieke talente en unieke vermoëns. En dit beteken in kort, vriende, dat daar dinge is wat gedoen moet word, wat net jy kan doen. En dat daar mense is wat gehelp moet word, wat net jy kan help. En dat daar plekke is waar gegaan moet word, waar net jy toegang het. So om heeltyd oor jou skouer te loer, of heeltyd te sê, maar daar is iemand anders wat beter toegerus is, of wat meer in staat is eenvoudig net nie waar nie. Die feit dat jy uniek is, en die feit dat God vir jou unieke gawes en talente en vermoëns gegee het, stel jou in 'n onverbeterlike posisie om iets baie spesiaals te doen. En daarom is die tweede puntjie wat jy moet ontdek vanmôre, daar's mense wat jou bitter nodig het. En wat niemand anders kan help nie. Iemand het jou nodig. As die Here al die dinge vir ons kom sê, dan kom breek hy eintlik iets in ons lewe oop wat ons nie altyd regtig verstaan nie. En dit is dat ons so maklik van onsself minder dink as wat ons moet. Jy dink dalk vanmôre, dit maak nie saak as jy nie daar is nie. Ek wil vandag vir jou sê, dit maak saak. En ek wil saam met jou lees in Romeine 12, en daarvan vers 3 af. Deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, dat jy nie meer van jouself moet dink as wat jy behoort nie. Maar dat jy jou gedagtes daarop moet instel om verstandig te wees, volgens die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. En dan gaan hy aan, hou dit net vir my so op, Morne, dan gaan hy aan om nou te sê, wat ons elkeen se funksie as lidmaat of as ledemaat in hierdie liggaam is, en hoe die Here vir ons verskillende gawes gegee het, van profesie en geloof en diensbaarheid en al die ander dinge. Uiteindelik kom hy daar, hy sê ons moet dit met opregtheid en met oorgawe doen. Maar waar begin dit alles? By vers 3 wat hy die gemeente in Rome waarsku en sê, julle moenie meer van julleself dink as wat julle behoort te doen nie. En dit is 'n ongelooflike groot gevaar vir gelowiges. Ek beleef gereeld in mense se lewens die hartseer wat veroorsaak word wanneer gelowiges van hulle self meer dink en neerkyk op ander mense en ander gelowiges. As daar 'n geestelike hoogmoed in mense se lewens kom, dan vernietig dit ander mense. Maar weet jy wat is vandag 'n groter gevaar in die kerk waarvan ons deel is? Om van jouself minder te dink as wat jy moet. En as ek vanmôre saam met Paulus lees in Romeine 12, dan hoor ek hoe hy sê, dat jy nie meer van jouself moet dink as wat jy dit behoort te doen nie. Maar in my hart
hoor ek ook hoe hy praat. En dat jy nie minder van jouself sal dink as wat jy moet nie. God het jou uniek en spesiaal gemaak, omdat jy 'n rol te speel het in ons gemeente, in die dorp waarin ons bly, in die wêreld waarin ons leef. En die feit dat mense dink, julle kan sonder my klaarkom, is 'n ongelooflike gevaar in die dag wat ons leef. Aan jou aan jou linkerkant is hoe die kerk veronderstel is om te lyk. En soos wat mense minder van hulle self dink as wat hulle moet, en terugstaan, en nie bereid is om op te daag, en nie bereid is om hulle deel te doen nie, so raak daar stukkies van die liggaam weg, en stukkies van die liggaam weg, en stukkies van die liggaam weg, en stukkies van die liggaam weg, totdat ons uiteindelik sit met 'n skelet aan die regterkant. 'n Liggaam wat nie meer sy funksie kan vervul nie. Wat nie oë het om te sien nie, ore het om te hoor nie, hande het om te vat nie, voete het om te loop en 'n hart om te gee nie. Die derde ding wat ons vanmôre moet hoor, of moet ontdek is, wanneer ons dien is ons gelukkig. Die wêreld se ingesteldheid is om ons te leer om dat die lewe oor onsself gaan en dat ons net soveel as moontlik moet bymekaar maak. As Jesus in Johannes 15 sê, dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees, dan het hy iets anders in gedagte. 'n Lewe wat nie op myself gefokus is nie. En daarom as Paulus hier in Filippense 4 wat ons saam gelees het skryf, dan is die goed wat hy noem, wat by hierdie vreugde aansluit, hierdie blydskap, verbly julle altyd in die Here, is goed soos vriendelikheid, God se nabyheid, om nie bekommerd hoef te wees nie, om jou behoeftes voor die Here te kan lê, om vir hom te kan dankie sê vir alles, om in vrede te lewe, om besig te wees met die dinge wat waar is, wat eerbaar is, wat reg is, wat rein is, wat lieflik is, wat lof verdien, en so kan ek aangaan vanmôre. Al daai dinge gaan oor 'n lewe waarin ek nie die sentrale rol speel nie. Waar dit nie in die eerste plek oor myself gaan nie. Mark Twain, die ou wat Huckleberry Finn en Tom Sawyer geskryf het by geleentheid gesê, daar's 2 belangrike datums in die lewe. 2 belangrike datums. Die eerste is die dag waarop jy gebore word. En die tweede is die dag as jy uitvind hoekom jy gebore is. Jesus verstaan dit. Paulus haal vir Jesus in Handelinge 20 aan vers 35, as hy sê dit maak 'n mens gelukkiger om te gee as om te ontvang. Dit is my gebed vir my en jou vanmôre, dat al 2 hierdie waarhede vir ons sal waar wees. Dat ons die Here sal loof vir die dag wat ons gebore is, maar dat ons hom ook sal loof omdat ons weet wat hy met ons wil doen. En as jy besluit om daai pad te loop, om op te daag, om beskikbaar te wees, om te doen dit waarvoor die Here jou geroep het, en ek sê weer, soos ek soveel ander keer al gesê het, dis nie 'n groot ding wat jy moet besluit nie, dis nie asof jy nou 'n lang vraelys moet invul, jy moet net opdaag. As jy besluit om daai pad te stap vandag, wil ek net 'n klein waarskuwing vir jou gee. Dis nie die pad na geluk, dis nie altyd 'n reguit pad nie. Ek wens dit was, maar dit is nie. Die pad waarop die Here met ons stap is 'n pad met kronkels en draaie en met opdraandes en afdraandes. Soms skyn die son helder, ander kere word dit donker om ons. Dit is nie asof hierdie geluk waarvoor ons vandag kies, gaan maak dat alles noodwendig altyd 100% uitwerk, soos wat ons gedink het nie. Dit is 'n pad wat ons moet stap, waarop ons baie keer iets oor onsself, iets oor God en iets oor mense rondom ons moet leer. Dit is 'n pad waarop ons dikwels anders moet doen as wat ons wil en as wat ons dink ons moet. Dit is 'n pad waarop ons teenstand kry. Daar is soveel voorbeelde in die Bybel en ek sou vanmôre baie wou uitbrei hierop, maar ek gaan nie. Ek gaan net sê, dink vir 'n oomblik aan die pad wat Josef moet stap.
En hoe die Here uiteindelik vir hom, saam met hom op hierdie kronkelpad stap van 'n put tot by die troon van Egipte. En hoe hy self daarna erken, julle hoef nie bang te wees nie, sê hy vir sy broers. Want God het deeltyd geweet waantoe hy met my op pad is. Dink aan Paulus, die pad wat die Here met hom gestap het, nie net daar op pad Damaskus nie, maar eintlik sy hele lewe lank, sodat hy uiteindelik verander word van vervolger tot volgeling. Dink maar aan Petrus, die pad wat hy saam met Jesus moes stap, en verander moes word, van totaal oorversekerd van homself, tot totaal afhanklik van Christus. Waar is jy vandag op hierdie kronkelpad na ware geluk? Het jy al begin stap? Moet jy vanmôre die eerste tree gee? Sit jy dalk ergens onder 'n boom en rus in die skaduwee? Moet jy opstaan en weer begin loop? Al wat vanmôre nodig is om te erken, Here, ek is beskikbaar. Jy het my uniek gemaak met my eie gawes, talente en vermoëns. Jy het mense gegee wat nie sonder my kan klaarkom nie. En jy het my die vermoë en die oorgawe gegee om agter U aan te stap. Kom ons bid vanmôre vir onsself en vir mekaar, dat ons nie net op onsself gefokus sal wees, op ons eie behoeftes nie, maar dat ons bewus sal wees en betrokke sal raak by die nood rondom ons. Opdraandes en afdraandes. Helder en donker tye. En onthou, is nie altyd belangrik hoe die pad lyk nie. Wat belangrik is wie saam met jou stap en waar dit uiteindelik uitkom. Hemelse Vader, ons kom sê vanmôre vir U dankie dat U vir ons spesiaal en uniek gemaak het, vir elke mensie wat vanmôre hier is, vir elke kind, vir elke groot mens, vir elke gesin, vir elkeen wat alleen hier is, vir elkeen van ons, Here. Dankie vir elkeen se besonderse vermoëns, gawes en talente. Dankie dat dit uit U hand uitkom. Dankie dat dit nie net fisiese dinge is soos ons vingerafdrukke of ons DNA wat anders is as enige iemand anders nie, maar dit ook ons menswees is, ons wese is. Dit wie ons is en dit wat ons kan doen en die plekke waar ons kan kom, dat dit ook uniek en spesiaal is. Dankie Here dat ons U kan vertrou om in ons te werk, dat ons op hierdie pad van die lewe, op hierdie pad na geluk, meer en meer te ontdek, hoe U ons gemaak het, wie ons is in Christus, waarvoor U ons gestuur het, waarvoor U ons wil gebruik. Help ons om die geleenthede rondom ons raak te sien, as deel van die gemeente, maar sommer net elke dag, daar waar ons lewe, in ons werk, op die plaas, by die skool, waar ons ook al is. En help ons, bo alles, om meer en meer te besef, dat wanneer ons dien, is ons gelukkig. Dat het ons gelukkiger maak om te gee, as om te ontvang. Dankie vir Annilda wat vanmôre saam met ons hier kon wees om te praat oor die werk wat by die gesinsorgkantoor gedoen word. En ons is bewus van soveel nood wat in ons wêreld is. Ons kom sê vir U dankie vir haar en vir die personeel wat by die kantoor werk. Ons kom sê vir U dankie dat U 'n verskil deur hulle maak. En ons kom bid, Here, dat U dit deur en in elkeen van ons sal doen. In Jesus se naam. Amen. Vriende, kom ons sê vir die Here dankie met ons liefdegawes.
onthou asseblief om die kaartjie vir Wawepark na die tyd by Susan by die kantoor te kry en ook die vorms wat jy kan aanbied om te help met die werksaamhede by die gesinsorgkantoor, kan jy ook daar kry. Ons sluit af, vriende, met lied 525, lied 525. Ons gaan net die derde vers saam sing, ek lees vers 1. Here, hoe blymoedig en in dank oorvloedig, maak U my die hart. U gee ons U seën, soos 'n milde reën, U vertroos in smart. Ja, ons weet ook in ons leed, leef ons onder U genade. Vrees ons nie die kwade. Kom ons staan op en dan sing ons vers 3 van lied 525 as slotsang. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee.